Ek het die Here vertrou dat ek as ek naar die tent toe gaan, dan gaan die Here vir my iets doen. Amen. Die aand toe ek daarvoor gestaan het, met die knop op my kop, toen pastoor begin te bid, en toen sit pastoor sy vinger, ja, hier op die voorkop, en die knop het weggegaan. In die tent? Binnen in die tent. Onmiddellijk? Ja. Hy het sommer net daar gegaan. Hy daar het hy weggegaan. Prys die Here. En toe gebeur daar nog iets, uiteindelik toe nou sommer vir iemand anders te ingestaan, nie? Ja. Vertel vir ons bietjie van dit. Ek wou nog die briefie wat ek in my sak gehad het, van die man wat verlam was, uit in een rolstoel gesit. En toe wou ek nog die briefie vir pastoor gee met sy naam op. Die vrou het die brief heeft naar mij toe gebring. Toen zei ze, maar ik moet in die kerk laat bid vir haar broer. Wat is toe fout met haar broer? Haar broer het verlam geweest. Hij is helemaal verlam? Ja, hij het in die rolstoel gezet. Oké. En toen ik wou die brief uit daar, toen zei pastoor, maar ik kan maar gaan sit. Wat die Here toe vir my gewys het, is wat ook al op die briefie is, het die Here ook geantwoord. Geantwoord, so, dis nie nodig eers om te sê wat op die briefie is nie, dis klaar geantwoord, ja. En toe het ek gesê, jy kan maar gaan sit. Ja. En wat gebeur toe? En toe kom sy die sondag aan, toe is die tent ons nou klaar. En toe vraag sy vir my, as ek vir haar broer laat bid het. Toe sê ek vir haar, maar ek was hier by die tent. Hier is een pastoor gewees. Toe sê sy vir my, daai maandagochtend het hy uit die rolstoel uitgestaan en hy het hom gaan was, hy het sy tanden geborsen en hy sê vir haar, hy is gesond. Prys die Here. So hy was heeltemal verlam in die stoel en toe staat hy net die maandagochtend staan hy op, sy verlamming is weg, hy gaan maak homself skoon, trek hom aan en loop hy nog al die pad van daar af, hy is gesond. Ja, sy sê hy is gesond en vanoggend toe kom sy hier, toe sê sy vir my, maar hy en sy vrou het gaan kuier in Engeland by hulle dochter. My wereld, prys die Here. Ja. Dis 'n wonderlike getuienis, my sister. So die Here het regtig sy hand openbaar aan u persoonlik en ook deur u gewerk as 'n kanaal dieselfde oomblik en vir iemand anders 'n wonderwerk gedoen. Dis 'n wonderlike belewenis in die Here. Ja. Dit het seker u geloof in die Here daarom versterk. Ek sou dit nou in die kerk gaan sê. Okay. Maar nou pastoor gehoor van prachtig, die man wat ook genees. Hy was nie daar nie, in die tent nie. Maar God het geweet. Maar hy is genees. En die brief het die Here gebruik deur u om hom gesond te maak. Prys die Here. Dankie my sister, dis 'n prachtige getuienis. Hoor, dankie, loof die Here. Amen. Emily, jy was in die medical tent gewees. Jy het van die dienste besoek toe die tent hier was. Dis reg. En die Here het vir jou iets besonders gedoen. Ek kon het sien, ek weet nie wat die Here vir jou gedoen het nie, maar wil graag jy moet vir ons vertel wat het daar gebeur en wat het die Here vir jou gedoen, wat is jou beleving? Ek het gegaan, ek het by myself het ek getwyfel. Ek het altyd gedink die Here hoor my nie as ek bid nie. Weet jy, toe ek in my kinderjare het, was daar baie dinge met my gebeur. En ek kon nie mense vergewe nie. Dit was my die swaarste ding. Ek het net vir die Here gesê, Here, ek wil hê, jy moet my werk laat ek mense kan vergewe. Want dit was my die moeilikste ding. My pa het dinge aan my gedoen en ek kon hom nie vergewe daarvoor nie. Van 7 jaar oud tot 18 jaar oud het my pa my verkrag en ek het altyd gevoel, ek is die weggooi kind, ek is die swart skaap, niemand gee om nie, almal trap op my, almal misbruik my, en dit was die ding wat hy in my binnenkant vastgesteek het, en gesê, maar hoe, almal sê, ja, jy moet vergewe en jy moet vergeet, en die Here sal dan met jou werk, en ek het net altyd vir die Here gesê, Here, maar ek is dan ook jou kind gewees, hoekom het jy hierdie dinge met my laat gebeur? En toe ek swanger geword het met my eerste kind, ek was toen nog nie getrouwd met my man nie, dit is 'n ander man se kind, en ek net vir die Here sê, Here, maar hoekom al hierdie swaar las op my? En ek het altyd vir die Here sê, Here, maar jy wil my dan nie gebruik nie, daar is nie doel vir my nie, ek het 3 keer selfmoord probeer pleeg, want my lewe was
Dit was totaal en al een chaos. Die duivel het so geregeer in my lewe. Hy wou om elke hoek en draai wil in my lewe gevat het. En die negatiewe gedagtes, die alles was negatief in my lewe. En dit het oorgegaan na my huwelik toe. Alles was negatief. As my man aandag soek op iets, het ek hom weggestoot, want ek gaan seer kry. Ek het myself in hierdie kokon, ek. En toe die Here daai aan my vul, by die huis kom ek het 'n brief geskryf, en ek het hom gaan plant, waarin ek my pa gegewe, die vergifnis, en toe ek hy net daar gaan staan, en ek sê, Here, hier is ek, maak my oop, breek my, maak van my 'n nuwe pot, en hy het vir my braggies waar 'n nuwe pot gemaak. Die pot wat so vol gate was, wat so negatief was, het hy die mooiste pot van gemaak. En ek kan net oorloop van dit wat binne in my is. Ek het vir die Here gesê, Here, dit gaan nie goed met my huwelik nie. Dit gaan goed op nou wat mense sien, gaan dit goed. Maar tussen my en my man was dit stram gewees. Ons is hierdie jaar is ons 16 jaar getroud en dit was stram. Dit was nie vir my maklik nie. En toe ek het daar opstaan en ek sê vir die Here, en ek weet nie hoe om te sê nie, ek was so bly, want toe ek daar opstaan, toe sien ek alles met 'n nuwe oog. Alles het vir my so mooi gelyk, alles het so oop gelyk. En ons het by die huis kom en ek en my man het vir die eerste keer in baie lank, het ons gesels. Dit was vir my die awesomeste en ons het oopgemaak vir mekaar en ek het dinge vir hom gesê wat ek vir niemand sou gesê het nie. En hy het die oopgemaak vir my en hy het my dinge vertel wat hoekom ons by mekaar gelewe het. En ek sal vir jou sê die Here het so gewerk en ek kan nou sê vanaf dit met my gebeur het, ek en my man is onafskeidbaar. Pragtig. Ons, dit is so lekker om te weet, daar in die begin toe ons getroud is, was die Here daar en ons het so afgedwaal en elkeen het sy eie lewe aangegaan en nou is ons so totaal en al een. In eenheid, ja. Dis pragtig. En dit is so lekker. Ek kan nie genoeg vir die Here sê dankie vir dit wat hy vir my gegee het nie. Die mooi wat hy vir my gegee het. Yes. En ek wil net vir die Here sê elke dag, dit is 'n awesome experience. Ek het hom gevra, Here, ek wil ook voel, hoe voel het om met die Heilige Gees gevul te word. Dit was my grootste begeertenis, net om te voel, hoe voel het om werklik met die Heilige Gees gevul te word. En my man het gegaan en hy het vir my gesê, kom ons gaan. Ek was hier so baie daar nie, maar my man was van die begin af daar. En die 5 aande wat ek gegaan het, het ek net gesê, joh, Here. En ek het elke keer, dan sit ek daar, dan voel ek, my seat word warm, skuif rond, en ek voel so ongemaklik, want ek weet nie wat aangaan nie, en ek sê vir jou, dan sit ek rond, en dit was my ongemaklik, en die ene wat sê, vloos nie, ek gaan nie nie weer tent toe nie, dit is nie vir my lekker nie, en ek het met die Here gepraat, en ek het net besluit, ja, ons gaan nou gaan, en daai aand wat ons gegaan het, en my swaartjie was ook daar gewees, en ek en hy sit nou al vir hele paar jaar nie om 1-4 nie, en net, ek het net opgestaan en ek het sê, Here, ek moet nou met allemaal reg maak met wie ek nou al 'n parrel aangegaan het, en ek het opgestaan, ek het na hom toe gegaan, en ek het gevoel, nou is dit my tyd, nou gaan ek voor en toe gaan, en ek gaan op die maat staan, en ek gaan vir die Here sê, Here, hier is ek, totaal en al, maak my, ek het my oopgemaak, en ek net vir die Here sê, werk in my, gee my nie die vreugde, en toe ek gevul is met die vreugde, en ek gee nie om wat mense gaan sê van my, of wat mense gaan dink van my nie, hier staan ek vas, en ek gaan nou gevul word, en toe hy my vul, dit was awesome, toe ek daar opstaan, ek sal vir jy sê, dit voel of ek 'n koors het. Maar sê nou weer van jou, jy sê jy dit nie geken nie. Nee, ek het glad nie geken nie. En toe jy nou hier by die huis kom, toe sê hulle vir jou, ek het so gelag, ek sê vir hulle maar, jy weet ek weet nie daarvan nie, dit is, dit het net gevoel, ek is net, dit het gevoel, dit het gevoel of ek in hierdie neutrale plek was, dit was nie, ek was nie in 'n kamer nie, ek het net vry gevoel, en ek het so gebrand, dit het gevoel of ek een massiewe koors het,
En toen ik voor die huis gekom het, ek sê vir jou, ek het nog steeds gebrand. Het is het gevoel op my binnenkantste. My hande was koud, maar... Ja, jou binnen in jou is... O, dit het gevoel, ek brand. Dit het gevoel, sikool vier die binnen in my. Daar aand kon ek nie slaap nie, want ek het net gehuil op die bed. Ek het op my knieën gegaan en ek het gebid en ek het gehuil en ek het met die Here gepraat. Dit was net vir my, dit was iets heeltemal anders. Ek het altyd gehoor, mense praat daarvan. En dan ek, ach... Ja. Ja, ek het al hoeveel keer vir die Here gevra, hy het nog nooit vir my gegee nie, en, maar daai aand, ek kon nie slaap nie, ek was so gevul, die volgende dag het ek deurgegaan, en ek het nog steeds aan mekaar gehuil, as ek met iemand praat, het ek gehuil, want het was hierdie mooi binnen in my, ja. Dit het gevoel soos een lelike ashoop, wat ontstaan het in hierdie mooiste roostuin, ja. Dit is so awesome om hierdie God van ons te dien, ja. Dit, want elke dag as jy opstaan, jy sien dinge, en die klein sienkie van my wat al binnen sit, hy is nou 11, amper 11 en half. Vandat ons die, in die tent was, en dit het hulle elke saterdag gaan hulle berg toe, daar gaan bid hulle, sure. Vir Albertinia. Nie vir mens, nie, hulle gaan bid vir die hele Albertinia. En hy het begin, en hy het gebid, daar langs Alba se drankwinkel, en hy het begin. Daai 11-jarige seentjie vir my, elke saterdag, en sê, Here, ek sluit daai drankwinkel in die naam van Jesus Christus, en dit was elke saterdag, en dit was seker nou 5-6 maande, hy is toe, dit is nou een groentewinkel, en as my 11-jarige seentjie dit kan doen, want die Here het vir hom ook een werk gegee, hy sê, daar is nog een hele paar wat hy moet doen, maar ek sê vir hom elke dag net dankie, maar hy is so goed vir my, en vir my gesin, en vir my kinders, en vandat ek van die tent afgekom het, weet jy al die kinders, wat probleem het, ek het hulle weet nie wat in my verlede ingaan, die kom na my toe, ja. Maar hoe sit hulle hier dan, hy hulle dan sê, dan Emily, dit en dit het met my gebeur, ek weet nie hoe, wat moet ek maak nie, dan sê ek, mens, dit het met my gebeur, rarig, dan sê ek, ja, dan sê hulle, maar ons sien dit nie, dan sê ek, ja, maar jy moet dit nie sien nie, dit is daar die see, as jy diepsee duiker is, kan jy dit maar gaan uithaal, maar ek gaan dit nie weer uithaal nie, en dit is wat my awesome is, wat die Here, ek het altyd gedink, ek gaan met ou mense en groot mense werk, en dan stuur hy hierdie kinders na my toe, en sê vir my, nou werk jy met hierdie kind, die Here het vir my die Bybel oopgemaak, ek kon nooit die Bybel raar verstaan nie, en ewe skielik onthou ek verse, ek, yes. Die boeken, ek onthou dit, want ek het al, toe ek blaaskool was, ek die boeken geleer, maar ek het nooit geonthou nie, en die Here het net vir alles net so, een vir een in plek gesit, en dit was awesome, en ek sê vir jou, ek kon dit nie vir myself hou nie, dit was net, ek raak so jittery as ek met iemand praat, en die trane loop. Ons waardeer jou getuienis, en ek is seker dit gaat baie mense sien. Ach, ek hoop so, want dit was my, al, ek het vir myself gesê, al, doen dit vir niemand niks, vir my was dit die grootste, grootste geskenk. Ja, absoluut. Die Here kon nie vir my beter geskenk gegeen. Dus die IBS van Albertina, en jy het na die Miracle Tent toe gekom, jy die bijeenkomste daar ondersteun, maar jy het ook so toe gekom met die behoefte. Daar was iets verkeerd met jy, vertel vir ons een bykie, wat was verkeerd, en wat gebeur toe in die tent, en wat is die gevolge van wat die Here vir jy? Meneer pastoor, ek het moes na die kliniek toe gegaan, en toe laat ekstrale neem van my. En so jy was by die kliniek gewees, ja, en toe ekstrale neem? Ekstrale laat neem, op Rouwensdaal van my, en toe sien hulle dat ek het reitis in my laar rug het, en toe sy uitgroeisels aan my rug gestring. Het was sy uitgroeisels. En so het ek die hele tyd met die pijn geloop, en ek kon nie opstaan, soms uit die bed uit die, ek moes vasthou aan die goed. Ek kon nie bikkie, die kinders moes vir my die goed doen, en toe kom het so dat hulle sê, dat pastoor hulle hierna toe kom, en die begeerte het in my inge opgekom, daar gaan een wonderwerk gebeur, as ek af tent toe gaan. Prys die Here. En ek het met die geloof, dat ek af tent toe gegaan, en ek het gesit, pastoor die uitnodigings gegee, en ek het gesit, en iets het my teruggehou, ek het seker van die maandag af gegaan, die donderdag, toe kon ek het nie meer vat, toe die geest van die Here vir my gesê, staan op, jy moet daarvoor gaan, om te gaan kniel, en God sal jou mos genees van hy siekte, en ek het gegloe toe, en pastoor,
het is het gebid daar. Maar pastoor het nie na my toe gekom persoonlik. En pastoor het gebid vir my en ek het gevoel hier is besig. Dis besig, hier is besig, wonderwerk is besig met my. So jy het nie daarvoor gestaan, as jy spesifiek vir jy hande opgelê nie, nie? Nee, en toe kom pastoor mos na my toe. Toe kom pastoor vir my vra of ek iets gevoel het. Maar toe dit nou al klaar gebeur, ja, toe klaar gebeur. Voel, wat het jy nou gevoel, wat gebeur binne nie? Ha, die pijn uittrek uit my lichaam uit. Okay. En toe sê pastoor mos vir my, het jy iets gevoel? Toe sê ek, ja, die pijn is weg uit my lichaam uit. Toe sê pastoor, ek moet hardloop om die tent, toe het ek mos gehardloop binnen die tent. Ja, dis reg. Prys die Here daarvoor. Ja. En van die aand af is ek genees van die, tot op hierdie uur toe. Prys, en ek het nog nooit die pijn weer gekry. Loof die Here, dis nou al 6 maanden. Ja, pas na die tent hier gestaan, ja, het, en jy is volkome gesond, nooit volkome, weer, en het sal ja, ook nooit weer terugkom. Nee, pastoor, ek glo dat. Nooit weer nie, dis vir ewig weg uit die lewe, die vloek is gebreek, en die gees wat vir jy so aangeval het, die gees van Andraides is weg in die lewe uit. Hy is weg uit. En hy is volkome gesond. Ja, pastoor. Prys die Here, niks pyn nie, buig, en hy doen alles doen self, al en hy staan op, ja, en ek gaan werk toe. Halleluja. Prys die Here, ons is saam met u so baie bly daarvoor, my sister. Ons gee die Here al die lof, dis 'n goeie God wat ons dien. Amen. Prys die Here. Dankie vir u getuienis en dat jy het met ons vanaand gedeel het. Ja, dankie pastoor. Seën vir u. Hulle diagnoseer my met, ek is diabeet, hulle sê vir my, ek is kronies en ek sal nou maar diabeet wees en ek sal daarmee maar moet saamleef. So dis nou, waarmee jy na die tent toe gekom het, is hulle het vir jy gediagnoseer met suikersiekte. Met suikersiekte, ja. En vir jy gesê dat jy kroniese suikersiekte het, so dit is iets wat jy maar mee moet saamleef vir die res van tyd. Dis reg. En altyd as ek gegaan het vir toetsen, dan is my suiker altyd of amper 19 of hy is 18. Nou wat beteken dit nou, 19 of 18, is dit nou baie hoog? Baie hoog. Wat moet dit wees? Hy moet eindelijk 6 of 5 wees. 6 of 5, ja, oké. Okay. So dit is 3 keer amper? Amper dit, okay. en. Maar hy kon nooit afkom nie, hy het altyd net daar geblei, hy het net okay. Een beetje, miskien 18 of 17 en dan gaan hy weer op. Okay. En toe die tent hier kom, weet het die Here baie wonderlik vir my geonderneem. Weet dat wonderlike dinge gebeur, in die tyd wat die tentie was, weet, ek laat vir my bid die aand vir die suiker. Weet, en net die volgende dag gaan ek af, kliniek toe, dat hulle weer toets. Toe sy op die kop 5. Hy was nog nooit op 5 gewees. Prys die, ja. Weet, en ek besluit die aand, ek gaan hierdie pille gaan ek los, ek gaan dit nie meer drinkie. En weet, paaste, ek gaan daarna toe weer. Hy bleef 5, 6. 5, 6, sonder medikasie, so dat sê vir my, die Here het my volkome genees. En ek onthou, in die tent daai volgende aand, toe die uitgekom om te kom sê wat het gebeur, ja. Toe vra ek vir die suiker gehad vandag, nee, ja. Toe sê vir my, ja, hy het suiker in die thee gegooi, ja. Toe sê ek, hoeveel, toe sê jy 3 lepels. Nou nog drie lepels, prys die Here, volkome en weet, gezond. En nog wonderliker vir my is, weet, my sientjie, is 15 jaar en hy kom tot bekering in die tent. Prys die, hy is een van die jong sientjies wat tot bekering gekom het. Die, en weet paaste, hy het al, toe ek die kindse getuie hoor, hy was een stil ookie, ek het nooit geweet nie, maar toe ek die kindse getuie hoor, toe sien ek, joh, as die Here nie in die tent vir hom iets gedoen het, dan weet ek nie waarom my kindse gewees het, daarom dank ek die Here, weet ek is so blij, vir die Here, dat prys die Here, my sister. Dis 'n pragtige getuienis en dis regtige gawe uit die hand van die Here as God jou kinders kan red. Dis 'n ouers se grootste hartbegeerte is om te sien dat jou kinders die Here dien en dis regtige gawe uit die hand van die Here. Daar's baie ouers wat begeer daarna. En jy is bevoorreg om dit dis so te kan hê, veral op so jong ouderdom. So ons wil al die lof en die eer en die aanbidding aan die Here gee vir u seun wat tot inkeer gekom het, vir die wonderlike manier wat die Here vir u ontmoet het. En ons wil hom net daarvoor loof. En ons sê vir u vanaand baie dankie vir die tyd wat u geneem het. Dis 'n lekker koue wintersaand, maar u het uitgekom hier in die middel van Julie om hierdie getuienis vir ons te kom gee vanaand. Goeiemôre, pastoor. Goed om weer vir u te sien. Wonderlik om u te sien. Prys die naam van die Here. Suster Anna, u was in die Miracle Tent in Mooiresburg. Ja, pastoor. U het daar ingekom en die Here het vir u iets groots gedoen.
Kom ons begin eers 'n bietjie by wat verkeerd was met u. Kan sister vir ons so 'n bietjie vertel wat was verkeerd geweest met u voordat u na die tent gekom het? Vertel ons so 'n bietjie van die geskiedenis. Ek was 'n jong meisie en toe was ek in 'n tuinramp in tussen Kanonkop en Mamasbury. En ek onwetend dat ek geweet het ek twee rugkussings uitgeskeer het. En ek was al oral by dokter Sperel Hospitaal, twee keer 'n maand want ek gaan lê onder 'n masjiene. Daai aand het ek ingekom wat u gesê het, iemand, jylle staan in siekte hier, in pijn staan jylle hier, kom in dat die Heere vir jylle kom aanraak. En ek het geweet, die dag God gaan een wonderwerk aan my leven doen. En ek het dus vir jylle sê, ek het een probleem hier, voordat jylle reeds af van my gebid het, dat die Heere werk gedoen het aan my gerie. En die Heere weet, ek is ontslaaf van daardie pijn. Ek kan ook rechtop staan en was. Ek kan ook lang staan met mense praat, ek kan ook loop. Waar het dit dan gedoen het? So die Heere het vir u regtig bonatuurlik aangeraak. Ek onthou op die video het ons gesien en in die tent self die krag van die Heere oor u gekom. U het net daar sommer afgebuk, alles was reg. Die uitgeskeerde kussings het die Heere self in plek geskuif. Amen, dit is die waarheid. Amen. Want ek voel nog dieselfde. Dis prachtig, my sister. Ja, ons loof die Heere, dis 'n wonderlike getuienis. Ons dank die Heere vir die wonderlike werk wat hy in die lewe gedoen het en dat u vandag hier kan sit. Die tent is nou al af vir 'n geruime tyd. Ons het nou na die tyd teruggekom om met u te kom gesels, om met verskeie mense te praat in die omgewing. En die tent is nou al 'n ruk af, maar die wonderwerk hou stand. Hou stand. Dit sal nooit verander nie. Amen. Ai, dankie Heere, ek glo, dit sal nie verander. Prys die wonderlike naam van jy. Dit is nou Elsie van Rooi van Moreesburg, dit is lekker om vanmiddag saam met jy te kyk. Maar dat was om mense kan voorreg om weer by jy te kom. Prachtig. Sister, jy het vir ons kom besoek, die Miracle Tent het opgegaan daar in Moreesburg, en jy was een van die mense wat die Heere in die Miracle Tent voor een wonderlijke wonderwerk gedoen het. Maar kom ons begin net so'n bietjie, dan vertel jy net eers vir my, wat was verkeerd met sister gewees toe jy na die tent toe gekom het? Ek het kinie, al twee kinie, wat hulle gesê het, is uitgeskrywe aan die perel, en dan moet ek nou weer gekom in die datum, en nou gehoor het wat hulle sal gesê het, dan het ek nou die bene afgesit en my kindsbene gegeen. So jy het nou met die krikke maar so aangestaan, so aangegaan, tot jy nou nie verder mee kan nie. Ja. Maar toe kom die tent na Moreesburg toe, en wat sê, wat gebeur toe, wat het toe in jy hart gebeur, dat jy by die tent uitgekom het? Iemand anders het my gefoon en vir my gesê, hulle gaat vir my kom haal die aan, dan moet ek na die tent en so, en toe sê ek maar, oké, ek gaan my reg maak. En hulle het so gemaakt, die vriendje, en ze hulle my kom optellen, en daar had ek nog vir paasig ontmoet, maar dit is een groot wonderwerk vir my. Want in die huis het ek in die meer geloop, die goeders gedruk, as ek wasgoedjes ophal, want ek ook in die huis in die meer geloop, om by die draad uit te kom. Maar wat daar sê ek vir jy, ek druk aan niks, ek loop soos los aan, daar had ek nou uit ophal, net gekom tot hier, sonnige kerk, sonnige kerk. Ek denk, wat doen die Heere toe vir jy? Wat gebeur daar, toe jy daar voor my staan? Wat doen die Heere Jesus vir jy? God, wanneer ek net gevoel, soos iets wat die deur my lichaam gaan na my voete doen. En toe is die, en op daai oomblik toe kry jy krag in die bene. Kry jy krag in die bene wat ek nou nog loop, so nog hy kan. En jy gee die krikke vir my af en sê, vat hulle maar. Ja. Jy kan hulle maar kry pas toe. En toe ek terug gaan na huis, toe staan my kleinseen van 13 in die deur. Amal sit een wacht van my wat my terugkom. En toe my achterkleindochter, sy is 12 jaar oud, sien ek kom so na die kerke by die deur en raak sy aan die heil, oma, waar is oma sy kerke? Toe sê ek nie. Daai paasere toe sê ek het die meer nodig, jy sien ek stap nou alleen die in, en daar raak hulle allemaal in die lach. Tjoo. En hulle blijn, ek stap aan gang, en ek swaai my leven so rond, en dit kan hulle toe nie oor. En die een sien wat, een bekend per school gaan, sy ouders blijf die plaat, my oudste sien, sy sien. En hy het ook haar geleren, kyk, en die satelaars, en sy pa liet sy koos nou voor die week. En toe vraag ek het hier, hoor, wat gebeur het met my? Hy sê, met my ma, ek hoor maat ook die draad gesprong doen, maar daar van die tente dienst afkom. So moet ek ook aan die laag, dan sê ek hier staan. En die man wil my gegloed. Prijs die Heere, my sê. Die sê ek, jylle sien, hier loop ek nou nog, so na die kante. Prachtig. En dan doen my werk hier so nog, maar nie goed, dat druk, dat ek al die moet gedruk, en nou sit die nodig wat druk, ek loop los aan. Niks krikke meer nodig nie, jy loop waar jy wil, jy is vry, en die Heere het vir jy gezond gemaakt, niks pijn in die bene nie. Jy stap soos een normale vrou. Ja, dat moet ek hem sê. En ons bid die seën van die Heere toe, dat die Heere vir jy, dier jy oudag al sterker sal laat loop, al sterker sal laat word,
En ons dank die Here vandaag saam vir die wonderlike wonderwerk wat hy vir u gedoen het. Ek ook sê. In die naam.